I will monet my story vertel of my verhaal vertel van 4 jaar wat ek amper op dialyse is en wat ek 'n wonderlike man gekry het wat vir my gaan nier gee. Hulle bepaal om dit te doen voor Desember. So hopelik gaan alles goed en dan kan ons die transplant doen. Dan kan ek ook 'n kersfees geniet.